He has given. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroyed. All pain and all suffering forgotten, and all tears will be turned into joy. Sweet home of the happy and free, fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. Children will play without sadness. The women will dance without fear. The men will walk tall with sweet home of the happy and free, fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must be. Must be. We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. These truths in God's word He has given. How beautiful. There's a holy presence in this place. There's a holy presence in this place. And I bow down low before your throne, for there's a holy presence
presence in this place. There's a sweet, sweet presence in this place. There's a sweet, sweet presence in this place. And I bow down low before your throne, for there's a sweet, sweet presence in this place. There's an awesome presence in this place. There's an awesome presence in this place. And I bow down low before your throne, for there's an awesome presence in this place. There's a real presence in my heart. There's a real presence in my heart. And I bow down low before your throne, for there's a real presence in my heart. There's a holy presence. Goeiemôre broers en susters, vriende, familie, kinders, broers en susters. Wel, vanmôre is dit vir ons 'n swaar tyd om totsiens te sê, maar ook 'n wonderlike tyd om vir Tannie Joey totsiens te sê. En wat 'n belewenis om Willie en Tannie Joey te kon ken, en vir my wat ook so een van die kenners was en deel van die familie kon gewees het. Ek onthou as dit by hulle, ek het by hulle logeer vir 'n klein rukkie, en die liefde en die feit dat hulle altyd konstante mense was, dit was vir my as jongman ook altyd 'n riem onder die hart, en lekker om die Van Rooyen familie so te kon leer ken. Wel, partykeer het ek in die aand laat ingekom en dan sing ek iets en fluit en maak die kasdeure oop, en nie in aand het Tannie Joey gekom en gesê, hey, jy moet 'n bietjie stil, sagter, ek wil slaap nie. Jaco, jy onthou nog hy goeie ou dae. Ja, en daar was altyd 'n warm liefde en 'n welkom by hulle, en toe ek nou ouer word en my vrou bykom, het sy ook lief geword vir die Van Rooyen, vir hom Willie en Tannie Joey, en as ons hier verbykom, dan is die harte altyd oop, en altyd 'n teekie en iets lekker daarby. En ons kinders het dit ook so geniet as 'n ander oupa en oupa
oupa en ouma wat hier in Kimberley bly. Hoe wonderlik is dit om ook daardie liefde te kon beleef en te kon ervaar. En wel, my ouers het ook lief geword, Tannie Joey en oom Willie. En gister sê ek vir my ma, sy is ook, hulle is maar net so amper dieselfde ouderdom. Ek sê ons gaan vir Tannie Joey begrawe. Sy sê vir hom Willie, ons stuur sterkte en ons bid vir hom. Ek sê vir haar, ma, ek weet nie wie gaan eerste vir hom dit sê nie, ek of jy, maar hy is nie meer, hy is al daar. So as ons terugdink daaraan, dan dink ons en ons wonder nou, hoe maak om Willie en Tannie Joey, hulle sit daar, en hulle kuier en hulle gesels oor al die swaar dinge en die moeilike dinge en die dinge wat gebeur het en hoe dit gebeur het, en hulle het nie meer pyn nie, hulle is jonk en hulle het verreese liggaam, 'n nuwe liggaam, in hulle in die teenwoordigheid van die Here. Ja, hulle was lief vir die Here. Hulle was lief vir hom en lief vir hom met hom vir die Here en sy werk. En vandag kyk ons terug en ons is hartseer, want ons gaan vir Tannie Joey mis. En ons sê nou totsiens, maar wat 'n wonderlike voorreg om te weet, ons weet, sy het Jesus geken. En ons gaan vanmôre saam, nie net hartseer wees nie, maar ook in oorwinning saam sing en vir die Here sê, Here, dankie vir die goedheid, dankie vir die liefde. Ek onthou baie oggende, dan bid Tannie Joey. En as hy een ding vir jou kan sê, ek sal vir jou bid, dan weet ek, sy bid vir ons. En sy het die situasie deur gebid. Ons het daar op haar knie gehou, ekskuus, dit kan ek sê, maar sy het met oorgawe altyd gesê, ek sal bid, ons sal bid. En so het sy die verhouding geken met die Here, om te bid. Daardie binnekamerverhouding het sy geken, en sy en haar vriendinne het geweet om oorlogvoering te doen en in te gaan in die teenwoordigheid van die Here. Wat 'n voorreg. Ons gaan nog 'n bietjie verder gesels net nou, maar kom ons staan, dan sing ons saam, O Heer my God. En terwyl ons dit sing, ek dink dit op die blaadjie ook gedruk, sê ons vir die Here dankie. Kom ons staan, ons gaan nou O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes. Ek hoor hoe fluister grasse, stroom en wind. Hoe Heer die sorg, verklein, vergroot vir alles.
mens in ons gebroke wêreld. Kom vestig hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Hy maak ons heel van al die grootse werke. Hy laat ons bid, hier dat hy ryk mag word. En kom hy weer in heerlikheid op wolke, maar hy volkome niet die eiendom. Dan moet ek juig my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele schepping klinkt dit saam. Hoe heerlijk eer U grote naam. Dan moet ek juig my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele schepping klinkt dit saam. Hoe heerlijk eer U grote Amen. Kom ons neem ons sitplekke. As ek vanmôre iets kan sê, dan wil ek sê daar was 'n lewensmotto. Daar was iets wat oom Willie en tannie Joey se lewensideale laat klop het. Daar was 'n manier wat hulle gewerk het en wat hulle gedoen het. Wat ek glo die Here ook vir ons wil sê en met ons wil deel en ons dit saamvat in hierdie paadjie wat ons nog het. Ons is nog besig om vorentoe te gaan en van bo af kyk hulle na ons en wil hulle vir ons iets sê, wil hulle met ons deel en wil hulle hê dat ons nie sal mis dit wat hulle beleef. Want ons lewe tydelik hier. En dan gaan ons huis toe, na ons ewige huis. Daar waar hy vir ons wag. En die woord sê, hy het vir ons 'n plek gaan voorberei. Vanmôre lees ons hier in Hebreërs hoofstuk 12. Die volharding onder beproewing. Volgens die voorbeeld van Christus. Vers 1 sê hy, daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring, met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman, die volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied teen die stryd teen die sonde nie. Tot sover. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord van die Here. En dankie Here dat ons uit die woord uit kan lees en dat ons dit kan vat en
deel maak van ons. Dat ons 'n deel kan maak van ons bestaan, van ons denke, van dit wat ons vorentoe moet doen en die pad wat ons vorentoe moet stap. Here, dankie dat U wil hê ons moet die pad vorentoe stap. Ons eer U daarvoor. Dankie vir die geleenthede wat U vir ons elke dag gee. En Vader, terwyl ons geleenthede het, wil ons U ook verheerlik deur ons doen en late, deur om 'n vreugde te wees vir U. Wanneer U na ons kyk, Here, dan wil ons hê dat U ook genot in ons doen en late sal vind. Dankie, Here. Amen. Ons lees hier in hierdie gedeelte en ons sien hier's 'n wedloop wat ons moet loop. Ons is nog nie klaar met daai wedloop nie. Ons is nog nie, dis nog nie verby nie. Daar's nog iets wat ons moet doen. En hoe moet ons dit doen? Hier praat hy met ons en hy wil hê dat ons dit sal raak sien terwyl hy met ons praat. Hy wil hê ons moet dit ook deurbid. En as ons dink aan gebed, dan is dit die manier hoe God vir ons met ons praat en met ons deel, deur dat hy vir ons leiding gee. Hy sê ons oog gefestig op Jesus, die leidsman, die volëinder van ons geloof. Nou, 'n leidsman is iemand wat voorloop. 'n Leidsman is iemand wat vir jou leiding gee. 'n Leidsman is iemand wat met jou deel en met jou praat. En die enigste manier hoe om daai leidsman te volg is om nie te verdwaal nie. En hoe kan ons nie verdwaal nie? Die verhouding moet nie verslap nie. En hy praat hierso met ons en hy sê vir ons in vers 15 sê hy vir ons dat ons in genade nie sal veragter nie. Dat ons in die genade nie veragter nie, maar dat daardie genade sal vorentoe gaan en dat ons die lyn styf sal hou. Hy praat en hy sê vir ons, hy praat met ons en hy waarsku ons, hy sê eerstens, moenie verslap nie. Hy sê, moenie veragter nie. As jy agter raak, jy weet as jy in 'n vreemde plek is en jy raak agter, jy sien nie meer die leidsman nie, dan raak jy baie maklik verdwaal. Dan weet jy naderhand nie meer hoe om die punte by mekaar te hou nie. Nou dit was een motto wat Tannie Joey altyd gedoen het, sy het gebid. Sy het in 'n verhouding gestaan, in 'n gebedsverhouding gestaan en met die Here gepraat. 'n Vriend van my, so rukkie terug, Pastoor Johan Rousseau, was in 'n motorongeluk gewees en daar het hy 'n tyd eintlik dood gewees. En hy vertel met daai doodservaring wat hy beleef het, dat hy in die hemel kom en op 'n plek kom hy op 'n groot saal. En in hierdie saal sien hy verskillende pilaartjies. Pilaartjies van leers. En hy vra, wat is hierdie vertrek, hierdie groot saal met pilaartjies? Hulle vertel hom, soos die gebede inkom, word die files gebêre. En daai files, party het hoë files, party het min files, in klein pilaartjies. Daar's klein, soos jou gebede inkom, word dit gebêre. En werk die God, sy engele werk aan daardie ek wil amper sê, soos papierwerk wat inkom. Hoewel, hoe dit presies werk, sal ek nie presies kan sê nie. Die oupa het saam met sy kleinkind eendag gestap daar in die veld en toe hulle daar oor 'n muurnes loop, toe stop die seentjie en hy sê, oupa, ek het nou net 'n paar mure doodgetrap. En hy sê, jammer mure, ek is baie jammer, ek het julle maatjies doodgemaak. Die oupa kom en hy voel hierdie seun, die seentjie het baie hartseer, dat hy nou hierdie mure doodgetrap het.
Hy sê vir hom, luister my seun, die enigste manier hoe die mure jou gaan verstaan, is jy moet 'n muur word. As jy 'n muur word, gaan jy hulle kan verstaan. En hulle jou kan verstaan. Maar God het afgekom en 'n mens geword, sodat ons iets kan verstaan van sy grootheid. En omdat hy afgedaal het en laag gekom het en 'n mens geword het, kan ons met hom praat. En wil hy met ons praat. En wil hy met ons deel. Wil hy ons hê dat ons dit sal beleef en sal ervaar dat hy in 'n verhouding met ons staan. Nou as ons kyk na die Tannie Joey se lewe, het sy gebid. En dit was vir my altyd lekker om te weet, daar's iemand wat bid. Daar's iemand wat vertrou. En ons beleef baie dinge. Daai dinge gaan in ons lewe wat ons nie presies kan sien nie en verstaan nie. Maar in die geesteswêreld is waar die oorwinning kom. Ons kan ek het ook maar 'n besigheid en dinge en ons kan al die oorwinnings kry. Maar as ons oorwinning nie in die gees is nie, dan mis ons die einddoel waaroor dit eintlik gaan. En dan vanmôre sien ons dat oom Willie en Tannie Joey baie keer deur moeilike omstandighede gegaan het, maar wat 'n wonderlike voorreg. Hulle was altyd geanker. Hulle was altyd positief. Of daar was 'n anker wat hulle gedra het. Willie is met 'n groot rugbesering, het hy voor die TV gesit en Dr. James van Zyl het gepreek. En hy het gebid. En James van Zyl was nie daar nie, maar gebed het jou pa se rug gesond gemaak. Kan ons dit onthou, Gerry? Dis wat gebeur het. God het ingetree en hom Willie se rug aangeraak. En daarna het hy baie gewerk. Vir werk was hy nie bang nie. Lui was hy glad nie. Om voor te loop was hy nie. Nie baie gepraat nie, Jaco. Maar hy het gedoen. Jy weet, dan sê ek, oom Willie, wie die kar gewas? Voor kerk. Hy kar klaar gewas. Klaar. Hy Mercedes. En hy, trots op sy goed. Spesiaal. Dis hoe hy dit gedoen het. Toe hier hy swart hond het een keer al die drade opgevreet het. Ja, dit het ook gebeur. Maar wat 'n voorreg om te kan weet daar's 'n anker. En daar's so baie goede wat gebeur. Maar daar's 'n anker wat ons nie mag mis nie. Daar's 'n anker wat dit vir jou vasmaak. Nou ons is hier so kinders en kleinkinders en familie. Soos daai paadjie vorentoe wat ons moet loop. Wat die wet loop wat ons moet loop. Hoe loop ons dit? Met volharding in geloof. In geloof. Ons sien nie al die dinge nie. Ons weet nie altyd nie, maar ons is lief vir Jesus. En omdat ons lief is vir hom, daarom kan ons hom vertrou. So maklik gebeur dit dat ons 'n las saamdra. Ons moet leer om daai las by die een wat neergebuig het en 'n mens geword het, by hom te kom neersit. Jesus het mens geword, sodat ons laste by hom kan kom los. Hy sê die las wat ons so maklik omring, kan ons by hom kom los. En die sonde, hy praat van sonde. Hy praat in die gedeelte van heiligmaking. Daar's 'n dimensie waarin hy ons wil vat, waarin ons die laste nie self dra nie, maar hy dit vir ons dra. En dat ons die wedloop loop, hoe ons oog gefestig op Jesus, die leidsman, die volëinder
van die geloof. Deur sy Heilige Gees lei ons. Deur sy Heilige Gees leef ons in 'n verhouding. Deur sy woord praat hy met ons. As ons nie tyd maak, dan mis ons dit. As ons dit mis, dan verdwaal ons. Maar wat 'n voorreg het ons om te kan sê, al verslap, het dinge partykeer verslap, en al het ons partykeer so 'n bietjie veragter, Here, ons kom na U. Here, vat my weer by die hand. Here, ek wil so 'n bietjie nader aan U staan. God het die prys betaal. Hy het afgedaal, hy het mens geword, hy het op ons vlak gekom, sodat ons kan deel, maar hy wil hê, ons moet daardie oorwinning ook deel van ons lewe maak, tot eer van sy naam. Ek glo, ons nou Willie en Tannie Joey, hulle wat voor ons gegaan het, hulle sê, hou net so bietjie moed, hou net so bietjie aan, want die tyd waarin Jesus kom, is voor die deur. Kom ons hou moed. Kom ons word nie moeg nie. Kom ons soek sy teenwoordigheid. Kom ons hou aan, totdat hy kom, en ons in oorwinning by Jesus sal wees. Kom ons sit net so, en dan bid ons saam. Lieflike Heer en Hemelse Vader, ons staan hier vandag voor 'n kus. Hier is 'n koevertjie in. En ons gaan die koevert vandag begrawe. Ons gaan hierdie koevert in ruste lê. Maar daar is 'n brief, soos hoe Paulus hier in Hebreërs geskryf het, wat in hulle lewens en in Tannie Joey se lewe geleef het, wat vir haar ook rus gegee het en vrede gegee het. 'n brief wat in haar hart geskryf was. 'n brief van geloof, 'n brief van oorwinning, 'n brief van vryspraak, 'n brief van vrede, 'n brief van die krag en die genesende krag. Here, ons sê vir U dankie. En so bid ons, Hemelse Vader, dat ons daardie brief sal vat en deel van ons lewens sal maak. Ons oë gefestig op Jesus, die leidsman, die volëinder van ons geloof. Ek bid, Here, dat ons daardie slap knieë sal oprig, dat ons daardie waar daar veragting kom, dat ons nie sal veragter nie, maar dat ons sal vorentoe beweeg. En Here, ek bid dat U genade nie sal minder word oor ons nie. Want die woord, hy sê daar, ons moenie veragter in die genade. Dat die genade groot sal wees tot eer van U naam. En dat ons wat die wedloop moet loop, sal volhard totdat U kom om elkeen van ons te kom haal. Here, dankie dat ons weet, daar's 'n dag, daar's 'n uur, daar's 'n tyd, daar's 'n plek, daar's 'n streep vir elkeen van ons se lewe. En dan is daar 'n oorwinning wat beplan is vir elkeen. En ek bid, Here, dat ons dit sal bereik en dat ons dit sal kry. En dat dit deel van ons bestaan sal wees. En as ons terugdink aan ma, aan pa, aan Willie, aan Joey, dan sal sê, ek wil volhou totdat Jesus my kom haal. Dankie. Here, daar is niemand soos U nie. Ons gaan haar mis. En nie meer kan telefoon optel nie. Maar die brief is in ons hart geskrywe. En ons kan daai briefie elke dag oopmaak. Deur die Gees
lees ons die woord. Die woord praat met ons. Dankie, Here. Dankie, Vader. Aan U al die lof, die eer en die aanbidding. Dankie. Dankie. Ons het U lief, Here. Amen. Ons gaan nou die program kyk daarso. Ons gaan die samesang doen, nader my God, na U toe, en dan gaan ons nog 'n lied luister, dan gaan ons vir Marius vra om die begrafnisbrief te lees, en die bedankings te doen, die huldeblyk te doen, dan sal ons die bedankings daarna doen. Kom ons staan, en dan sing ons saam in oorwinning, en ons hou ons oë op Jesus gefestig. Nader my God by U. Ja, Here, dis ons gebed, Here, om nader aan U te beweeg. Nader my God by U, nader tot my, net U genade, Heer, maak sondaars vry. Dan sal my lief steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader. Nader my God by U, nader tot my, laat al my paaie, Heer, na U voete lei. Dan sal my lief steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader. Dan sal my lief steeds bly, nader my God by U, nader my God by U, steeds nader. Nader my God by U, steeds nader. With every thought and every word, with every breath and all that I have, I want to love You.
with every step and every plan, with everything that's in my heart. I want to serve you as long as I live, for you are my King. I surrender, I surrender all. Jesus, thank you Lord. Here, dankie dat ons kan oorgee. And all my needs, Amen. all my way, and all my needs. I want to follow you every day, for you are my Lord. I surrender, I surrender. I surrender, Lord Jesus. Ek vertrou U. And all my needs, all my ways, Yes, Lord Jesus. all my needs. Yes, Lord, all my ways. I want to follow, Lord, every day. For you are my Thank you, Lord Jesus. I surrender. I surrender. Steek jou hande op en sê, Here, ek gee oor. I surrender. I surrender all. Oh, thank you, Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen. Wat 'n wonderlike lied om te kan sê, Here, ek gee oor. Amen. Marius, kom neem vir ons die begrafnisbrief en vir ons die bedank. Ek het daai lied gekies, want dis wie my ma was. Julle moet maar geduldig wees met my. Johanna Jacoba van Rouen, die vrou met die vriendelike glimlag, wat harte gesteel het, soos ons haar geken het, Joey, gebore van Rensburg, in Appington op die 20ste Mei 1935. Sy het groot geword op Sultana Woord. Haar hoërskool, haar skoolloopbaan het sy op die koshuis in Appington voltooi. Okay. Ma was die jongste in die huis en het 'n tyd groot geword waar oupa hulle redelik gemaklik geleef het. Tannie Hemie en die ander susters het haar basies groot gemaak om die ring deur liefde en omgee. Sy het altyd gesê, sy het maklik groot geword en nie swaar kry geken nie. Van 'n baie jong ouderdom af was sy anders. Die bekoring van die wêreld en die versoekings was nie vir haar nie. Sy het altyd maar na die Here gesoek. En van jongs af het sy liefde vir die Here en sy woord gehad, wat reg deur haar lewe haar sou bybly. Op skool het sy vir Willie ontmoet, my pa. Na lang gevry van my pa en my ma wat kamma tee skop,
is al op die 9de Julie 1955 in Kimberley getroud. Dit was die begin van een van die mooiste en liefdevolste huwelike wat tot vandag daar was. Die beginjare was maar moeilik. Van ouma wat eiers in die meel weggesteek het as hulle kom kuier het. En sy moes in Terpsotstraat huismoeder wees vir Luseerders. Papa wou natuurlik nie hê sy moet werk nie. Hy sou voorsien. Maar tog was daar geen keuse nie en moes sy ook maar werk. Deur die jare het papa baie hard gewerk. En mamma het stilletjies geld gespaar. Want sy het skuld gehad. By die OK Bazaar het sy haar jarelange vriendin Tannie Doopie ontmoet. En hulle sou huisvriende wees tot met Tannie Doopie se dood. En dis hoe ek my ouers geken het. Mense wat vriendskappe gebou het, wat 'n leeftyd gehou het. Die oor en weer kuiers, die sonnamiddag eetes, die saamslaap in die sitkamer op die mat. In 1956 is Gerard die eerste van 3 seuns gebore. Op 21 moes hy huishou kind grootmaak. In 1963 is die volgende seun daar, Jaco. En in 1969 het die onbeplande Marius sy opwagting gemaak. Ek het altyd 'n grapie gemaak en gesê, papa het vir die laaste keer vir 'n dogter probeer. Joey was baie lief vir haar kinders. Was sy die perfekte ma? Nee, glad nie. In haar onkunde en ywer om hulle na in die Here groot te maak, het sy baie foute begaan. Net soos elkeen van ons ook maar foute begaan met ons kinders. Maar mamma het ons geleer van reg en verkeerd, om te werk, handig te wees in die huis, om kos te maak en om lief te hê. Ek dink baie daar terug, as ek terugkyk, dat my arme ma in die kortste end getrek het. Want sy het beslis nie 3 engeltjies vir kinders gekry nie. Ons was maar vol dinge en streke. En sy het behoorlik haar hande vol gehad met ons. Ek onthou die aand in Karriestraat, wat sy bo in hy badkamervenster gesit en bid het, tot ons huis toe gekom het. Nodeloos om te sê, baie aande het sy maar baie min geslaap. Maar tog moes niemand aan haar kinders raak nie. Niemand moes ons afkraak of te nakom nie. Dan was sy glad nie meer die vriendelike tannie nie. So vriendelik as wat sy was, so kon jy ook baie maklik aan haar verkeerde kant gekom het. Mamma was 'n vrou wat nou beteken het. Nie net nou nie. Mamma was 'n vrou van swart en wit in haar wese, maar tog het sy ook maar besef dat grys soms die beste is. Ek onthou hoeveel kere het sy maar vir pappa in liefde oortuig dat grys die beste is wat vir nou werk. Vir my, ma was haar steunpilaar, haar man en die Here. Ek het met hulle 60ste huweliksherdenking daai foto laat maak vir hulle. Daardie kyk wat hulle vir mekaar gee. 'n Kyk vol liefde en bewondering. As hulle in alles gefaal het, was hulle huwelik nooit 'n teleurstelling nie. As kind het ek nooit eers besef hulle was haks nie. As daar spanning in die huis was, het ek maar aangeneem ek en een van ons broers het alweer aangejaag. My ouers was net altyd daar vir mekaar. Nooit het ek 'n harde woord tussen hulle gehoor nie. Nooit het hulle vir mekaar sleg gepraat nie. Hulle het altyd mekaar se foute bedek. In my later jare het ek meer van hulle dinamika leer ken en het verbaas gestaan dat ek nooit van hierdie goed bewus was nie. Saam met hulle met niks begin en 'n huis gebou. 'n Huis wat niks gekort het nie en met van die beste gevul was, waar familie en vriende belangrik was en die Here altyd 'n sentrale rol gespeel het.
Mamma was altyd by die kerk en die gemeenskap betrokke. Sy het nooit van die kolle gehou nie, maar haar bydraes in die agtergrond was van onskatbare waarde. Van my eerste herinneringe was van die sopkombuis in Koffiefontein. In Koffiefontein het sy ook ywerig leiding geneem in die tuisnywerheid. Ons moes maar inspring, want van die oggend tot die aand was daar 'n gebakkery in die huis. Jakob beskuit nie. Ek kon die pot uitlek as ek die melktertvulsel goed geroer het. Sy was 'n ma, 'n tuisteskepper en 'n vrou wat altyd na haar man gekyk het. Ek onthou hoe die koffie aangesit was. Seker gemaak die huis is netjies. Dan sy hare gaan kam en haar mooi gemaak, net voor my pa by die huis gekom het. As hy ingestap het, was sy koffie reg. Ek onthou die mandjies koffie en toebroodjies waar oupa gewerk het, wat sy my altyd gebring het, of net gekom het om by hom te sit, net om naby hom te wees. Papa se verjaarsdag was die geleentheid van die jaar. Mense kon vroeg dag inval, koffie en tee kry met 'n tafel wat kreun onder die eetgoed. Sondagmiddagetes, verjaardagetes, Kersetes. Kyk, ons kon eet en dit was altyd uitgevoer met 'n presisie. Daar was altyd 'n stukkie koek of tert vir enige iemand wat kom kuier het. Of as pap in die aande iets gesoek het, was daar altyd een van sy gunstelinge ernsgebeere. Ek het daar hoeveel middag probeer onkant vang met middagetes en sommer net opgedaag. Ek het 'n kyk gekry, maar dan sê hy in die yskas in, daar's altyd nog ietsie wat sy kon bysit. En ons kon lekker middagete eet. Die ander groot liefde in haar lewe was haar tuin. Sy het plante geplant, oral stingeltjies gevat en by die huis aan die blom gebid. Papa moes maar altyd 'n plekkie in die volgepakte kar kry vir nog plantjies en nog stingeltjies. Joey van Rooyen se liefde vir papa was net oorskadu met haar liefde vir die Here. Soos ek gesê het, van 'n vroeë ouderdom het sy geweet hy leef en daarna gestreef om meer van hom te hê. Sy was 'n getroue NG lidmaat vir jare. En in die 80 het sy begin rondloop soos papa dit genoem het. Hy was nie regtig te vind vir hierdie nuwe denkwyse van mamma nie. Maar hy het haar spasie gegee en vryheid gegee om dit te ondersoek en in haar verhouding met die Here te groei. By die interkerklike byeenkomste het sy meer en meer van die Here geleer. En sy vir altyd sê, haar grootdoop was een van haar spesiaalste dae in haar lewe. 'n Mens kon die verskil in mamma sien en dit ervaar het. En later jare het papa ook oorgekom en saam het hulle die Here voluit gedien in die Pinksterkerk. Die jare wat papa siek was sy elke dag by sy sy. Was 'n stryd om haar weg te kry. In liefde het sy hom versorg en mooi na hom gekyk. Hierdie was maar 'n moeilike tyd vir mamma. En mense het haar verkeerde gekant goed leer ken. Sy het veel opdraandes gegee as hy gevoel het, hulle kyk nie mooi na my pa nie. Met papa se afsterwe was dit net so moeilik. En ek dink dit was seker een van mamma se traumatiese ervarings ooit in haar lewe. Ewe skielik was sy na al die jare alleen. Sy moes probeer alles bymekaar hou. Die laaste paar jaar wou sy net met hom verenig word. Sy was baie moeilik, baie veel luister. Die ouderdom en die verlange het aan haar gevat en sy het weggekwyt. Maar tot in die laaste was daar 'n vriendelike glimlag. Nooit het sy gekla oor haar omstandighede nie.
Steeds wou sy daai gasvrou wees. En die ou chocolaatjies so goed wat sy persente gekry het sy gehou vir wanneer 'n mens by haar kom kuier. Laat sy ook maar net ietsie kon gee nog. Woensdaag se Romeisdag en Sondag se ete saam met die kinders was die hoogtepunt van haar laaste paar dae. Die laaste paar weke het mamma begin rustig raak en haarself reggemaak om huis toe te gaan. Mamma het in my lewe 'n vaste liefde vir die Here gebou en ek is haar ewig dankbaar vir dit wat sy in my lewe belê het. Ek kon haar foute en tekortkominge vergeet en fokus op die mooi in haar. Ons kon hier gesels oor die Bybel, hoe ons dit verstaan, die verskillende dogmas. Papa het party dae gedink ek en sy beklei. En na die kamer het gekom, want as dit vroegoggendure wat ek en sy sit te gesels, dan sê hy, julle kan nie so stry oor die Bybel nie. Dan sê ek, papa, ons stry nie. Ons gesels. En dit was maar ons tydjies. Mamma was 'n vrou wat baie geraak was en baie maklik seer gekry het. En baie kere daar hardheid in haar opgestaan en was sy maar moeilik. Ek het egter geleer en veral die laaste tyd as haar gesindheid verkeerd was, het ek vir haar gesê, maar die Bybel sê, wat sê die Here? Wat sal die Here doen? En dan het sy maar haar hart verander. Want dit was die enigste manier om haar te verander, was die woord. En sy kon nooit daar verbykom nie. Want haar liefde vir die Here was bo. Elke keer, die laaste paar maande, as ek haar gegroet het, het sy gesê, moenie my vergeet nie. Sy het nooit die werklikheid van haar impak op lewens besef nie. Ek sal haar nooit kan vergeet. Ek sal ons geselsies mis. Die rugkrappies, die by haar voete sit wat sy my hare deur mekaar krap. Ek is baie dankbaar dat my ma vir my gewag het die laaste week. Ek is dankbaar dat ek die laaste keer op haar bed kon lê en met haar gesels. Moederlief, baie dankie vir alles en nog wat. Dankie vir alles wat mamma vir ons geleer het. Rus sag by die Here se voete, dans in die jubel in sy aangesig. Want met trane het mamma gesaai, en met vreugde sal mamma maai. Tot ons weer sien. Dankie julle. Kom ek sommer gou die bedankings doen vir al die familie en vriende. Baie dankie dat julle hierdie dag saam met ons is om mamma se lewe te vier. Dankie vir die tyd en die liefde wat julle ook vir haar gegee het. Ag, Esroldien, baie dankie vir die kerk. Pastoor Gert, baie dankie dat jy hier is vandag. Dankie vir die boodskap. Sy sou dit gelike het. Vir Afpop, veral vir Cherise en Benoni. Weet nie wat ek sonder haar sou doen nie. Vir die mense vir die kos, baie dankie. En ja, ons gaan nou klaarmaak. Hulle gaan vir ons 'n lied speel. Dan gaan ons broers ons gaan net so 'n minuut wag vir die lied. Dan sal ons die kus uitvat. Julle is meer as welkom om deur te gaan na die Lapa se kant toe. Ons gaan eers die verversings moet doen. En dan gaan ons Jacobsdal toe vir die ter aarde bestelling. Die wat wil kom is, julle is meer as welkom. Maar ja, dankie dat julle hier was vandag.
hy regeer. Kom ons sing dit. Is ons ding wat hy het altyd staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is die skerm, hy is die skerm, hy is die vyand reeds verslaan, hy is God wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Baie dankie gemeente. U kan nou hier aan die linkerkant beweeg, reguit af in die gang af, dan sal u die lapa daar kry. Baie dankie.